Shalom Outkruis familie, ons wil graag julle op hoogte bring van 'n verandering rakende vanjaar se fees van Tabernakels, of soos ons dit ook ken, Sukkot. Soos baie van julle weet, die plan was aanvanklik om die fees in Clarens te hou soos laas jaar. Ongelukkig het ons onlangs verneem dat die plaashuis en die saal by die venue gedurende daardie tyd onder konstruksie gaan wees. Om hierdie rede moes ons na 'n ander venue begin kyk het waar ons veral kan saam vergader in die saal. Nou na baie gebed en oorweging glo ons dat Abba Vader vir ons 'n wonderlike alternatief voorsien het. Ons gaan daarom vanjaar die fees van Tabernakels vier by Mankele Adventures net buitekant Nelspruit vanaf 25 September tot 3 Oktober. Mankele bied vir ons 'n pragtige natuurlike omgewing waar ons steeds as geloofsfamilie kan saamkom om Abba Vader te aanbid tussen die berge, sy woord te bestudeer, gemeenskap met mekaar te hê en sy fees te vier soos hy ons beveel het. Al verandering is die plek. Die doel bly nog steeds dieselfde. Ons kom steeds by mekaar om Abba Vader se aangesig te soek. Sy afgesonderde tyd wat hy ons na toe nooi te vier en om geestelik verfris en versterk te word. Ons verstaan dat sommige van julle dalk reeds planne rondom Clarens gemaak het en ons waardeer julle begrip en ondersteuning terwyl ons hierdie aanpassing ongelukkig moet maak. Ons glo dat Abba Vader steeds vooruit gegaan het en dat hy iets besonders vir ons voorberei het tydens hierdie fees. So hou asseblief die afkondigings dop vir verdere besonderhede oor verblyf, kampgeriewe, program en aktiwiteite. Jy kan ook met Michelle by die kerkkantoor praat oor jou en jou familie se verblyf. Dankie vir julle gebede, dankie vir julle ondersteuning en gewilligheid om saam die fees van Abba Vader te vier. Ons sien uit daarna om saam met julle by Abba Vader se fees by Mankele Adventures dit te vier. Shalom.